Goeiedag. Hierdie is die Japs Shredder. Nou, hier binne is twee aste met snytande op en met hierdie masjien kan jy dan kompos maak van takke of blare of stukke stokke, of jy kan die masjien gebruik vir ander doeleindes ook. Ander doeleindes is byvoorbeeld om aluminium blikkies vir recycling te shred. Die blikkies word in die masjien ingegooi. En dan as die masjien werk, kom die produk onderuit en dit is hoe die produk lyk. Hierdie is dus reg vir recycling, herverwerking en smeltproses of om weer te pers. Ons doen dit ook vir die komposbedryf sodat ons takke en stokke kan afbreek om vinniger kompos te kan maak.